Illustreer op die volgende diagram die invloed van die spesifieke aksynsbelasting op die ewigsprys en hoeveelheid sigarette. En dan die wenk, onthou om jou diagram byskrifte te gee. Ons moet dit illustreer. Mark vir goedere en dienste, sigarette, prys, hoeveelheid, vraag na sigarette, die aanbod na sigarette, waar die hoeveelheid gevraag gelijk is in hoeveelheid aangebied, het ons die ewigsprys en die ewigshoeveelheid. Nou, as jy nie simbole wil gebruik nie en meer gemakkelijk is om te sê, okay, goed, een pakkie sigarette is R30 en 100 is die ewigsprys, doen so. Wat belangrik is, toon die effek van een spesifieke aksynsbelasting. Aksynsbelasting affekteer die aanbod van sigarette. Ja, die produsent sal die belasting probeer afwentel na die verbruiker toe. So die aanbodkromme word beïnvloed. En ons kan dit illustreer deur 'n opwaartse verskuiwing van die aanbodkromme. Ons bereik 'n nuwe ewigsprys en hoeveelheid, sê maar 'n prys van 35 en hoeveelheid 90. Goed. Het ons die vraag beantwoord? Illustreer die effek van 'n belasting op die prys en hoeveelheid sigarette.